Nou, Optimum Finansiële Oplossings, Finance Solutions, is deel van Optimum Finansiële Dienstegroep en bied verskeie finansieringsoplossings vir individue, besighede en entrepreneurs. En ek gesels vandag met Gustav Pretorius. Gustav is korporatiewe finansieringsspesialist en direkteur van Optimum Finance Solutions. Gustav, goeiemiddag. Hallo Gustav. As ek kan jy my hoor, ek kan vir jou hoor, Gustav. Nou, ons het nou al met Optimum gesels oor goeie finansiële beplanning en hoe belangrik het is om van skuld ontslae te raak. Maar soms is het nodig om onvermijdelik om 'n vorm van finansiële finansiering te moet opneem. Watter produkte en opsies bied julle by Optimum Finance Solutions? Ja, van ons kant af weet, ons het 'n verskeidenheid van produkte en ons het kredietlyne by verskillende kredietverskaffers. Weet, ons kan finansieringsprodukte vir bates, bedrijfskapitaal, oorbruggingskapitaal, vir die entrepreneur, weet, ons het nou in lockdown gesien, weet, baie mense is ieweskielik amper genoop of gedwonge om hulle eie besighede te probeer begin, of alternatiewe bronne van inkomste te probeer genereer. Weet, een van ons Suid-Afrikaners is ons bly maar vindingryk en ons probeer maar aanpas, en ek dink so dat ons finansieringsbehoeftes ook maar aanpas, en ons moet maar by die tye bly. So op wie fokus Optimum Finance Solutions hoofsaaklik as kliënte? Well, van ons kant af weet, almal is enige tyd welkom om ons te kontak, maar uit die aard van het weet, ons is gekoppel aan die Optimum groep. So ons fokus van grotendeels op die SME-markt. Ons wil baie graag die breed publiek begin bedien. Ons lese in Optimum Finance Solutions is maar We Fund Growth. So ons wil graag van die individu of die besigheidseienaar 'n paadjie stap, om dan saam met hom die besigheid of sy behoeftes aan te spreek en mee saam met hom die pad te stap en te groei. En is daar ander sektore wat ook aan baat vind by Optimum Finance Solutions? Ja, ek dink van ons kant af, ek dink daar is 'n groot geleentheid in die landbou sektor, veral met die boere wat in ons land, ek dink hulle doen fenomenale werk en die positieve bydra tot ons landse ekonomie met al die uitvoere van die verskillende landbouprodukte. Ek meen, dis besonder wat hierdie mense vir ons land doen. So ons fokus spesifiek nou om finansieringsopties op grond of oeste of implemente te probeer in plek kry. So is daar van die luisteraars is wat familie het in die landbou sektor, asseblief skakel ons, weet ons probeer alternatiewe in plek sit. En wat is die voordeel van finansiering as ons kyk na persoonlike en ook korporatiewe van finansiering? Weet, op 'n besigheidsvlak is daar altyd voordeel in vir finansiering, weet jy, ieweskielik kry befondsing sonder om beheer van jou besigheid hoef af te staan. Rente is natuurlik altyd aftrekbaar van belasting. Jou rentekoerse, alhoewel ons nou vandag weer so 'n bietjie van 'n verhoging gekry het, is nog relatief laag. En dan, die skuld wat jy aangaan, kan altyd jou besigheid groei, of die uitbreiding befonds waarvoor jy nie dalk geld het in jou sak nie. En dan natuurlik die kontant vloei inspuiting wat jy kry, as jy befondsing kry van buite af, is altyd 'n goeie ding vir 'n besigheid. Dit op 'n individuele vlak, weet, ons kyk altyd na die eens wat maar bates koop wat in waarde toeneem oor tyd, soos byvoorbeeld 'n huis. Weet, en as jy daai huis kan afbetaal oor 'n sekere termyn, dan is jy maar besig om vir ons daai wealth creation te doen vir jou eie persoonlike batewaarde. Weet, en as jy 'n goeie kredietrekord opbou met tyd, kan jy weet met jou volgende aansoek of jou volgende proses kan jy weer beter rentekoerse beding. Ja, Gustav, wat sou advies het julle vir potensiële kliënte wat wil aansoek doen vir finansiering of watter oorwegings moet die persoon in ag neem voor hulle daai skuld wil aangaan? Ek dink daar is 'n baie goeie vraag en ons moet dit met baie groot verantwoordelikheid beantwoord en ek sal eerder daai probeer omdraai in 'n vraag wat ek vir die potensiële kliënt sal wil bied en vra of daai voordeel van die skuld wat jy nou aangaan regtig die las oorskry. Weet, wat is die aard en die doel van die skuld wat jy aangaan? Verwys weer daarna, weet, groei jou besigheid as jy regtig die skuld aangaan. Kan jy die skuldlas bekostig of gaan jy jou huidige kontantvloei onder druk plaas? Weet, is daar, weet, ons kan nooit aanbeveel dat jy skuld maak om skuld te delg nie. Is die skuld langtermyn of 'n korttermyn behoefte? En hoe word die skuld afgelos as daar iets met jou sou gebeur? Is die finansiële beplanning gedoen aan jou kant om daai skuld dan af te los, sou daar iets met jou gebeur? Ja, so ter afsluiting is daar nog 'n belangrike punt wat jy raak met ons wil deel? Ja, ek denk van ons kant af, weet, ons kliënte, ons stap altyd 'n paadjie saam met hulle,
Weet, ons gaan kyk na die spesifieke behoefte wat jy het, ons sit dit in lyn met die verskillende kredietverskaffers, weet, en ons bou regtig 'n verhouding met die kliënt, en ons kliënte is vir ons baie belangrik, en ons wil graag daai omgewing skep vir die kliënt, waar ons kennis met passie kan deel met daai kliënte. So as daar dalk moontlik iemand is, of 'n luisteraar is vandag, wat met ons wil skakel, kan hulle asseblief met ons kontak maak op ons e-posadres, dis start@optimumgroup.co.za. Stuur vandag 'n e-pos, start@optimumgroup.co.za. Gustav, mooi dag vir jou verder, lekker om te gesels. Baie dankie, groete. Gustav Pretorius, korporatiewe finansieringsspesialis en ook direkteur van Optimum Finance Solutions, nou weer daai e-posadres, as jy 'n bietjie met hulle in verbinding wil tree, start@optimumgroup.co.za. Die gesprek is betaal deur die betrokke adverteerder. Ek groet vanaf my kant, hierdie ene van Bananara.